Om te mag lief hê of nie te mag lief hê nie. Dit is die vraag in Turtles All the Way Down. Moenie dat die tieneraanslag jou afskrik nie. Dit delf baie dieper as die gewone oorrollery en eindelose partytjie tonele. In hierdie reeks ly 'n meisie aan angsversteuring. Sal sy dit betyds oorkom? Om obsessief oor kieme te wees, kan ook 'n straf wees, veral as dit 'n vriendskap en 'n verhouding skaad. Maar wat gebeur as 'n angstige meisie verlief raak en sy laat haarself nie toe om die oomblik te geniet nie? Turtles All the Way Down is deur dieselfde skrywer as The Fault in Our Stars, John Green. Hy verstaan obsessie en die slaggate in tienerliefde. Hierdie film delf tot onder die oppervlakte van tienerneurose en vriendskappe. Dis kleurvol en met slim redigering word die meisie se vrese vergestald. Ouers mag tieners se probleme beter verstaan na die vermaaklike Turtles All the Way Down, slegs op Showmax. Daar's verskeie aanslae op 'n eksentrieke sakeman se lewe. Hy het 9 seuns en 1 dogter wat 'n non geword het. Hy oorweeg baie sakeopsies, maar die befondsing is moeilik. Maak jou gereed. Hierdie karakters bestaan net in die kaleidoskopiese Wes Anderson wêreld. Die regisseur se rolprente soos The Grand Budapest Hotel is almal raar, want jy weet nooit wat kom nie. Hy skilder met fliekbeelde en kleur op sy eie manier met die koddigste karakters wat jy nog ontmoet het. Die Engelse het 'n mooi beskrywing vir sy flieks: goofy. Jy moet in die regte bui wees en jou oorgee aan hom, want hy smokkel met jou kop en kielie jou sintuie. Daar is geen logiese orde in sy flieks nie. Dit is vreemde maar prikkelende ervarings. The Phoenician Scheme, weet waarvoor jy jou inlaat, slegs in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week, The Karate Kid Legends, die 6de Karate Kid avontuur en Mountain Head. Geniet die flieks en stromingsreekse.